Tanjung. Dit is wat nou ek nou moet ophou het. Die Here sê, jy moet net hier sit en kyk wat ek gaan doen. So ek weet nou nie regtig wat die Here eintlik daarby bedoel het nie, maar ek het dit nie so verwag nie, maar God se gedagte, jou gedagtes is dieselfde nie. Nog even zo'n pad hier is wegpad en ik kan... Oh, kijk eens aan met daar, hij is ook als mijn zak, ik zal het weer goed samen. Dit is wat ons nou aan die einde van die dag, dit is hoe ons nou gaan sien hoe God vir ons nou verder weer uit gaan sorteer. Maar het is nou wel menselijk wat gebeur hier, God se manier is van so aard dat jy kan nie verstaan van hoe God antwoord en hoe God werk nie, maar dit is die manier hoe God praat met hierdie Meiring familie. Hy het gesê hierdie grond is vervloek. So aan die einde van die dag is dit hoe God nou om verder iets gaan geopenbaar het en ons gaan sien waar dit ons gaan doen. Hierdie gedeelte is my gedeelte hier wat hulle nou nie kan spyt dat dit so afgebrand het. Kita, Yes. hij ganz goed dat hij was een klomp ganz goed dat hij Ja. Hij meent het wel. Ek het agteraf gekom, ek weet ook nie Hij wat. meent het wel. Hij is als hulle nie binne is, hulle dan ek weet dan hulle los gestaan in die huis. Hulle almal. Nee, weet jy wat? Hij is met sy dinge die kakke besig. Daai moet wat gebeur as jy met sulke kakke gaan. Hulle op hy is hulle brandweerlik af. You can stand there so long, those people are working. Then when they're done, will come close.